Hoe vergewe ek? Matteus 6 vers 12 sê: En vergeef ons ons skulde, soos ons ook hulle vergeef wat teenoor ons skuldig staan. Vir Jesus was dit belangrik dat ons mekaar vergewe. Hoe vergewe ons egter? Ons besluit dat ons wil vergewe en sê dat ons wel vergewe aan onsself, aan die Here en moontlik ook aan die persoon betrokke. Daarop volg die vaste besluit om die saak nie weer te noem nie, nie aan die oortreder nie en nog minder aan ander mense. Dis vergewe, dis agter ons. As ons weer bitter of hartseer word, besluit ons weer om te vergewe en gee dit weer af aan die Here. Ons noem dit weer eens nie. Ja, dis moeilik, maar ons vergewe weer en weer. Moet dit nie sien as iets wat jy vir iemand anders doen nie. Jy breek ook jou eie bande. Jy kom self vry. Jy laat die las van jou afval. Jy laat die Here dit verder hanteer. Hy weet wat hy doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek wil vergewe, maar is moeilik. Ek vergewe, Here. Neem die las van my af. Amen. Die Here seën jou.